Spreuke Hoofstuk 30. Die woorde van Agur, die seun van Jake, die Godspraak. Die man spreek: Ek het my moeg gemaak, o God. Ek het my moeg gemaak, o God, en ek versmag. Ja, ek is te dom om mens te kan wees, en ek het geen mense verstand nie. En ek het nie wysheid geleer, sodat ek kennis van die Heilige sou besit nie. Wie het na die hemel opgeklim en neergedaal? Wie het die wind in sy vuiste versamel? Wie het die waters in 'n kleed saamgebind? Wie het al die eindes van die aarde vasgestel? Hoe is sy naam? En hoe is die naam van sy seun, as jy dit weet? Elke woord van God is gelouter. Hy is 'n skild vir die wat by hom skuil. Voeg by sy woorde niks by nie, sodat hy van jou nie rekenskap vorder en jy as 'n leunaar openbaar word nie. Twee dinge vra ek van u. Onthou dit nie aan my voordat ek sterf nie. Hou valsheid en leuntaal ver van my af. Gee my nie armoede of rykdom nie. Laat my geniet die brood wat vir my bestem is, dat ek nie, as ek oorversadig geword het, u verloon nie en sê, wie is die Here? En dat ek nie, as ek arm geword het, steel en my aan die naam van my God vergryp nie. Belaster nie 'n slaaf by sy heer nie, sodat hy jou nie vloek en jy daarvoor moet boet nie. Daar is 'n geslag wat sy vader vervloek en sy moeder nie seën nie. 'N Geslag wat rein is in sy eie oë en tog van sy vuiligheid nie gewas is nie. 'N Geslag, hoe trots is sy oë en hoe hoog is sy ooglede opgetrek. 'N Geslag waarvan die tande swaarde is, waarvan die gebit messe is, om die ellendiges uit die land te verteer en die behoeftiges onder die mensdom uit. Die bloedsuier het twee dogters, gee. 3 is dit wat nie versadig word nie. 4 sê nooit genoeg nie. Die doderyk en die toegesluite moederskoot, die aarde wat nie genoeg water kry en die vuur wat nooit sê genoeg nie. 'N Oog wat met die vader spot en die gehoorsaamheid vir die moeder verag. Die kraaie van die dal sal dit uitpik en die kuikens van die arend sal dit opeet. 3 is dit wat vir my te wonderbaar is. Ja, 4 wat ek nie begryp nie. Die weg van die arend in die lug, die weg van 'n slang oor 'n rots, die weg van 'n skip in die hart van die see en die weg van 'n man by 'n maagd. So is die weg van 'n vrou wat owerspel bedryf. Sy eet en vee haar mond af en sê, ek het geen sonde gedoen nie. Onder 3 bewe die aarde, en onder 4 kan hy dit nie uithou nie. Onder 'n slaaf as hy koning word, en 'n dwaas as hy volle brood het. Onder 'n nie geliefde as hy tog 'n man kry, en 'n slavin as sy haar meesteres uit die besitting verdrywe. 4 is dit wat klein is op die aarde, maar hulle is uitermate wys. Die mure is nie 'n sterk volk nie, en tog berei hulle hul voedsel in die somer. Die kliptassies is nie 'n magtige volk nie, en tog maak hulle hul huis in die rots. Die sprinkane het geen koning nie, en tog trek die hele swerm in goeie orde uit. Die geitjie kan jy met die hande gryp, en tog is hy in die koning se paleise. 3 is dit wat statig wegstap. Ja, 4 wat statig wegloop. Die leeu, die held onder die diere, wat vir niks omdraai nie. Die dier met gespierde heupe, of die bok, en 'n koning met die troepe mag by hom. As jy dwaas gewees het deur jou te verhef, of as jy vooraf nagedink het, die hand op die mond. Want drukking van melk bring botter voort, en drukking van die neus bring bloed voort, en drukking van die toorn bring twis voort.